Goeiemôre. Kom as jy ver oggend met hierdie diens besig. Seker ook omdat jy soos ek weet dat ons die Here nodig het, nou meer as ooit. Daarom kom ons begin saam deur die sing van hierdie aangrypende gebed, Plea from Africa. Heer, ons dink aan Afrika. Word stil. Laat die woorde van ons mond en die oordenking van ons hart welbehaaglik wees voor u aangesig, Here, ons rots en ons verlosser. Amen. Gemeente, genade vir jou en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here
en van die Heilige Gees. Ons loof nou die Here met die sing van Vlam 23. Prys die Here vanuit die hemel. Dit is 'n lied waarin ons die hele skepping almal oproep om die Here te prys. Ons lees vanoggend Psalm 91 met die vraag of ons mag bid om die beskerming van Psalm 91. En ek het vir Sonja Jacobs gevra om die skriflesing vir ons te doen, maar kom ons bid eers saam. Ons gebed vanoggend is 'n lied. Ons gaan saam sing Psalm 94. Is my Vader. Ons skriflesing vir môre is uit Psalm 91. Ek lees uit die 2020 vertaling. Hy wat in die beskutting van die Allerhoogste woon, sal oornag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sê vir die Here, my skuilplek, my bergskuiling, my God op wie ek vertrou.
Ja, hy is die een wat jou red uit die net van die voëlvanger, van die dodelike pestsiekte. Met sy vlerke sal hy jou bedek, onder sy vleuels sal jy skuiling vind. 'N skild en 'n skans is sy trou. Jy sal nie bang wees vir die verskrikking van die nag, vir 'n pyl wat oordag vlieg nie, vir 'n pestsiekte wat in die donker rondloop, vir die epidemie wat helder oordag verwoes nie. Daar kan 1000 langs jou val en 10000 aan jou regterkant. Naby jou sal dit nie kom nie. Jy sal maar net toekyk. Die vergelding van die goddeloses sal jy sien. Ja, U Here is my skuilplek. Die Allerhoogste het jy jou woning gemaak. Onheil sal jou nie oorval nie en 'n plaag sal nie naby jou tent kom nie, want hy sal jou sy engele oor jou opdrag gee om jou te beskerm op al jou paaie. Op die hande sal hulle jou dra, sodat jou voet nie teen 'n klip stamp nie. Op leeus en horingslange sal jy trap, jong leeus en slange sal jy vertrap. Omdat hy my lief het, sal ek hom bevry. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom antwoord. Ek sal by hom wees in nood. Ek sal hom red en aan hom eer gee. Met 'n lang lewe sal ek hom versadig. Ek sal hom my verlossing laat ervaar. Dikwels in gesprekke oor die pandemie en hoe mense reageer en of mense bang is en of hulle versigtig is of so, dan dikwels kom 'n mens uit by iemand wat vir jou sê, maar ek bid net Psalm 91, ek sal veilig wees. Ek sal okay wees. As jy Psalm 91 lees, klink dit nogal of mense wat so sê reg is, nee, asof God se beskikking en beskerming eksklusief daar is vir sy kinders. Vers 3 sê, ja, hy is die een wat jou red uit die net van die voëlvanger van die dodelike pestsiekte. Vers 7 sê, daar kan 1000 langs jou val en 10000 aan jou regterkant, maar naby jou sal dit nie kom nie. Of luister na vers 10. Onheil sal jou nie oorval nie, 'n plaag sal nie naby jou tent kom nie. 'N Die bekende televisieprediker Joel Osteen sê oor hierdie Psalm. Psalm 91 vers 3 sê, God will rescue you from every trap and protect you from the fatal plague. En dan sê dit, you don't have to be afraid of this virus. God has a shield around you. He knows how to keep harm away. And if he does come, he knows how to heal you. He knows how to restore what was taken. He will rescue you from every trap. So moenie worry nie, die Here sal jou beskerm. Dis wat Joel Osteen sê. En ook baie ander soos hy. Maar ek is bevreesd, dit is glad nie so eenvoudig soos hierdie voorspoedsteoloog dit maak nie. Jy sal goed weet dat dit nie net gelowiges is wat veilig is en net ongelowiges wat siek word nie. Dis ook nie net ongelowiges wat sterf aan hierdie virus nie. Dis ook gelowiges, diep gelowiges, mense vir wie daar gebid is. God se kinders word nie eenvoudig nie gevry waarvan alle siektes en swaar kry en ellende in hierdie wêreld nie. Ongelowiges en gelowiges word siek. Ongelowiges en gelowiges kry die virus. Dit is maar hoe dit is. Dit was nog altyd so. As ons teruggaan op die spoor van die kerk, die eerste 12 disippels van die Here Jesus, van hulle is daar net een, Johannes, die geliefde apostel, wat nie in onnatuurlike dood aan die hand van vervolgers gesterf het. Al die ander
het 'n marteldood gesterf. Daarom maak mense wat so maklik praat oor die bloed van Jesus in Psalm 91 se beskerming my baie ongemaklik. Want as hulle reg is, beteken dat ek glo maar net nie goed genoeg nie. Ek maar net beter geglo het, sou ek ook niks bang gewees het, niks bekommerd gewees het. Maar is dit so? Is dit so dat as ons net goed genoeg glo dat dan is Psalm 91 vir ons min of meer waarborg dat ons niks sal oorkom nie. God beloof dit tog. Is Psalm 91 'n blanko tjek teen alle gevare? 'n Blanko tjek teen die beskerming van COVID vir God se kinders. En daarom eintlik 'n teken van ongeloof as jy 'n masker dra. As jy sosiale afstand handhaaf, as jy jou laat inent. As 'n mens kop krap oor bepaalde uitsprake in die Bybel, soos byvoorbeeld hier in Psalm 91, help dit 'n mens baie keer om dit met ander uitsprake in die Bybel te vergelyk. Die Bybel verklaar homself. Die Bybel weerspreek hom nie. En dit is een van die eerste beginsels van skrifverstaan, dat ons moet kyk wat in die res van die Bybel ook staan. En nou is ons baie gelukkig met Psalm 91, want hierdie selfde teksvers word presies so hanteer in die Nuwe Testament, daar waar die duivel vir Jesus probeer versoek in die woestyn toe hy gevas het. Ek lees dit, Matteus 4 vers 5 tot 7. Daarna neem die duivel hom, dis nou vir Jesus, na die heilige stad toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom: "As u die seun van God is, spring af. Daar staan mos geskrywe: Hy sal sy engele oor jou opdrag gee en op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy jou voet nie teen 'n klip sal stamp nie." Sien, Satan haal presies die woorde van Psalm 91 aan. Jesus kan enige tyd van die tempel afspring, want God sal sy engele stuur om hom te bewaar. Psalm 91 vers 11 en 12 sê immers, die engele sal hom beskerm en op die hande dra, sodat hy nie eers sy voet teen 'n klip sal stamp nie. God se beskerming is tog gewaarborg, so sê Satan vir Jesus. Maar Jesus val nie vir Satan se verwronge skrif uitleg nie. Hoor hoe antwoord hy. Jesus sê vir hom vers 7 van Matteus 4: "Daar staan ook geskrywe. Daar staan ook geskrywe: jy mag die Here jou God nie op die proef stel." Wyse waar Satan en Jesus presies hierdie psalm hanteer, help vir ons om te verstaan dat 'n mens nie net een tekstie uit die Bybel kan ruk en dan daarvolgens jou hele lewe kan inrig nie. Dit gaan op Psalm 91 nie om 'n blanko tjek van God se beskerming. Daar staan ook geskrywe, sê Jesus. Jy mag nie die Here jou God op die proef stel. Moenie teks uit verband ruk en die res van die woord van God ignoreer nie. Dit is Jesus se waarskuwing, en dit is 'n waarskuwing wat ons maar op baie maniere in ag kan neem. Dis dink ek hoekom mense dikwels by standpunte kom wat wel deur 'n bepaalde skrifgedeelte gestaaf word, maar deur die res van die Bybel nie ondersteun word nie. En dan by verkeerde uitsprake kom. Maar miskien kan ons daaroor 'n ander dag praat. Ek
So kom ek sê maar vir julle wat ek dink, ek sal God nie op die proef stel nie. Ek het my laat inent. Ek dra my masker. Ek handhaaf sosiale afstand. Want dis ook myself, maar ook ander mense teen hierdie virus beskerm. Paulus skryf ons moet niemand iets verskuldig wees nie daar in Romeine 13 behalwe om mekaar lief te hê. As ons mekaar lief het, sal ons mekaar beskerm ook teen die moontlike virus wat in my lyf is waarvan ek nog nie eens weet nie. Psalm 91 wil ons die troos en sê ons sal lank gelukkig leef. Soos dit in die sprookjies vir alle altyd eindig nie. Dit sê ook nie dat ons nie hoef te steer aan die virus nie. Solank ons net onder die beskerming van Psalm 91 leef, sal ons okay wees nie. Wat wil die Psalm dan eintlik vir ons sê? Dit, dat ons te midde van die gevaar van die virus, wat mense inderdaad doodmaak, dat ons te midde van die gevare van die virus tog ook gerus kan wees, tot rus kan kom, omdat God by ons is. Dat jy by hom kan skuil as die lewe rof raak. Dat jy nie hoef bang te wees vir noembare en onnoembare bedreigings nie. Pestsiekte en epidemie sê hy nogal hier in vers 6 nie. Vir pestsiekte wat in die donker rondloop, vir die epidemie wat die helder oordag verwoes. God is immer daar. Hy red waar ek en jy nie kan. Daar hoef jy nie angstig rond te kyk en te dink jy is op jou eie in hierdie pandemie nie. Nee, God beloof dan, hy sal my aanroep, ek sal hom antwoord, sê vers 15, ek sal by hom wees, in nood. Maar die belofte van 'n lang lewe, waarvan die psalm praat, in vers 16, is nie beperk tot net hierdie ondermaanse nie. Dit gaan oor ons hele bestaan, die hele werklikheid, materieel en geestelik, aards en hemels, dan kan jy uitsien na lang teenwoordigheid, lang lewe in die teenwoordigheid van God. Ook tot ander kant die graf. En so tel ons vertroue op die Here ons op, uit ons angs, sodat elke aardse vrees, elke menslike twyfel, elke verhinderende oorweging, kan ons afskud van ons. Dit lig ons op, tot bokant hierdie neerdrukkende wêreld, en werklikheid waarin ons vasgevang is, sodat ons met hoop kan leef. Hoop wat tot ander kan die graf gaan, 'n sekerheid wat net ons geloof ons kan gee. Met hierdie hoop kan ek en jy die lewe verduur en bemeester en triomfeer, want dit stel ons in staat om ons te onderwerp aan God se wil, selfs wanneer hy besluit om anders te doen en anders toe te laat as wat ek en jy graag wil of voorbid. So, bid gerus Psalm 91. Ja. Bid asseblief Psalm 91 en gaan soek by God se skuilings. Kom tot rus, want jy is veilig in sy hand. Sê die katekismus, hy bewaar jou op so 'n wyse
dat sonder die wil van jou hemelse Vader selfs 'n haar nie van jou kop sal val nie. Daarmee verwys die katekismus na Jesus se uitspraak in Matteus 10 waar hy sê word twee mossies nie vir Asarius verkoop nie en nie een van hulle sal op die grond val sonder julle Vader nie. En julle selfs die hare op julle kop is almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons na U toe kan vlug. Dankie dat ons skuiling kan soek by U, o Allerhoogste. Ook te midde van onseker tye, ook te midde van die virus wat mense plat trek. Dat U beloof, daar wat die virus toeslaan, daar is U ook. U sal ons nie los nie, Here. Dankie dat ons daarom getroos kan lewe en sterwe. Here, ons bid vir hulle wat hartseer is in die tyd, omdat die dood ook oor hulle dierbares gekom het. Ons bid vir hulle wat worstel met hierdie siekte en met ander siektes. Here, ons bid dat U genade ook aanvoelbaar teenwoordig sal wees by mense wat swaar het, mense wat seer het, mense wat ontredderd is. Here, ons bid vir ons wêreld en dat U tog ook sal ingryp om die virus op sy plek te sit. Dat ons weer met ons lewe, ons lewens kan herbou. Here, daar is so baie wat hulle werk verloor het, wat nie 'n inkomste kan genereer nie, omdat die virus alles toegemaak het, wat hulle bestaan kon help. Ons bid ook vir hulle wat soveel verloor het met die onlangse opstande en plunder. Here, ons bid, wees ons genadig. Dra ons in die week. Hou ons bewus van U nabyheid en U sorg, Here, dat die beloftes van Psalm 91, terwyl ons versigtig lewe en die virus met respek behandel, tog ook weet dat die beloftes van Psalm 91 waar is, dat U vir ons beskerm. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons luister vanoggend na die Here se woorde in die bergrede by hoofstuk 5, Matteus 5 vers 13, as die wet van die Here vir ons. Is die vraag, hoe leef 'n mens 'n dankbaarheidslewe? En dan sê Jesus, julle is die sout vir die aarde. Maar as die sout sy smaak verloor het, waarmee sal dit weer sout gemaak word? Dit deug vir niks meer nie, behalwe om buite gegooi te word, sodat dit deur die mense vertrap kan word. Julle is die lig vir die wêreld.
'n stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. 'N Mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder maat-emmer nie, maar op 'n lampstaander, so en so gee dit lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, sodat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. Dis ons opdrag vir die week. Wees sout wat smaak gee en bederf keer. Wees lig wat die Here verheerlik. Daar waar jy kom, daar waar jy mense ontmoet, wees die sout en die lig soos die Here dit bedoel het. Kom, ons sluit nou af met lied 578, Jesus wat my lief het Heer. Dit is 'n lied wat gebaseer is of geïnspireer is deur die verhaal van Petrus wat op die stormsee op die water loop en dan die golwe in die wind maak hom bang en dan sink hy. Dan roep hy, Here help my. En daar's in ons lewens, veral in hierdie dae, ook baie golwe en winde en storms wat 'n mens bang kan maak. Kom ons sing nou van die Here se sorg as ons harte voor hom uitstort in 5:7-8. Gaan nou die week in met die seënde liefdevolle sorg van die Here. Ek lees weer wat die Here vir jou sê. Omdat jy my lief het, sal ek jou bevry. Ek sal jou beskerm. Omdat jy my naam ken, jy sal my aanroep, ek sal jou antwoord. Ek sal by jou wees in nood.
Ek sal jou red en aan jou eer gee. Ek sal jou my verlossing laat ervaar. Genade van die Here en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by jou.